So kom ons bevestig eers wat is die tempel van God. Kom ons vra vir hom. Hy sê tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewig 'n odd, 'n teken, 'n stempel, 'n merk, want in 6 dae het die Here in die aarde gemaak en op die 7de dag het hy gerus. So wat is dan die merk, die teken, die stempel, die seël van God? Die wat? Die 7de dag, die Sabbat. So hier kan jy sien God se seël bevat sy naam, sy titel en sy gebied. Gedenk die Sabbat dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van jou Here jou God. Okay Here, sê vir my hoekom asseblief? Want in 6 dae het bom die Here, bom die hemel en die aarde, bom gemaak. Die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. 3 karaktereienskappe van die seël van God. En in Engels sê hulle so mooi, the Lord, the creator of heaven and earth. Die Here, die skepper van die hemel en die aarde. En as een van daai nie daar is nie, of miskien nie heeltemal korrek is nie, dan is dit nie die seël van gesag nie.